Fabrice Landrau, some doubt about his fitness, but he's playing. Loppy palms. Benezech on the charge, makes it available. South Africans are penalised, ref plays on. Loppy, lovely play by him, support is there. And Bertie's going to score, he does. David Bertie scores. And that's a super try. And look at this footwork by the rangy flanker from Toulon. Support is there by hooker Landrau. Makes it available. And look at that beautiful pass by Casalbeau. And Robert du Preez, well, nothing he can do. Bertie goes low. Excellent. Thierry Lacroix wat na die paal skop. Nie baie moeilike skop nie, hy het hom goed getref. Is op koers paal toe. Ek dink hy's daar, hy's hoor. Franse wat ras en fluit. Nas kan met hierdie skop slaag. Hom goed getref, gaan hy inkrul. Dit lyk so. Hy's tussen die pale deur. Druk. Keith Andrews. Allez, une sortie ici. Gaan die Springbokke nou vir Juries Edwards in die achterlyn gebruik of gaan die steelkant gebruik? Robert du Preez, kyk waar staan Theo van Rensburg, net buitekant die kwartgebied van die Franse. Robert du Preez gebruik sy krag, Theo van Rensburg. Jan Strauss, wil hulle man alleen aan die stryd aan sê. Robert du Preez, Naas Botha, hier kom die skepskop poging, dis 'n hoë skop. Hy's daar, die Springbokke is voor vir die eerste keer in die wedstryd. Bal wat hy baie hoog geskop het, hou net op. Magnifique de Naas Botha, c'est normal. Son équipe domine, son Ons hoor dat die Franse kommentator sê magnifiek. Nou ja, dit was 'n magnifieke skop van Naas Botha. In 1980 vir die Springbokke gespeel, Robert du Preez. Naas Botha, aansluiting van Pieter Muller, verdediging is ook daar. Nou moet hulle hom vinnig uitkry en dan weer slaan hier na die diskant. Verloor die beheer van die bal, opgetel daar so Naas Botha, vinnig aangewerk, Piet Pretorius. Piet Pretorius. Tiaan Strauss, Tiaan Strauss, en dit is dan Adri Gelnys met 5 meter weg van die doellyn. Springbokke soek hom, Robert du Preez. En dan is het Driekus Hatting op pad doellyn toe, Driekus druk hom, met 3 vir die Springbokke, Driekus Hatting. Verdien het. Ons sien hier is ook nou nommer 17 op die veld. Aan die kant van die Springbokke, maar hier kom die 3. Driekus Hatting wat hom druk. Thierry Lacroix. On dit que les Français sont menés 11-14 ici à Bordeaux. Et voilà, c'est fait. 14 partout. Telling is gelijk op. Telling is gelijk op. Thierry Lacroix. Eh bien, c'est un résultat. So bijna aan ons kant right. Kom hulle, dis Frank Menel. Frank Menel sonder 'n nommer, middenveld langs vir hom met hulle vasvat. Pieter Muller wat hom neertrek. Franse wat die beheer van die bal behou. Bertie. Right en dan Lacroix en aan die oorkant Honta. Honta wat hardloop, hy's binnekant die kwart gewet. Nog steeds die Franse, hier gaan moeilikheid kom. Bertie is deur, hy gaan hom druk. Bertie, briljante 3 vir die Franse. Bertie. Oh, que tout ça était bien fait de la part de... Na hierdie beweging, die aangeewerk. Bertie die linkervleuel, daar tussen die voorspelers. Ry die loskakel wat die bal gee vir Lacroix. Lacroix aan die oorkant na die rechtervleuel Honta. Klop daar vir Juries Edwards. Dit was swak verdediging aan die kant van die Nataler. Strauss wat hom in die hande probeer kry. Dis net blou truie. En dan die linkervleuel Bertie, Juries Edwards wat daar die tweede blaps op die verdediging maak. En hy gaan hom onder die pale druk en dit lyk vir my is nog vroeg om te praat. Of 2017 die telling. En die 21-17, die kan 24-17 word, inderdaad, dit is so. Bravo les Bleus, bravo Lacroix. Skeidsregter wat nog die spel laat aangaan, maar die Springbokke wat nou 2 keer met punte hanteer. Voorspelers het vanmiddag nie genoeg gesag afgedwing om hulle stempel op hierdie wedstryd af te dwing nie. Maar vol punte aan die Franse. Hierdie een trek net 10 meter. Geluk is weer aan die kant van die Franse. Aan die voorpunt vir die Springbokke, Driekus Hatting. Loskakel right. Bal wat hy uitjaag aan die oorkant. Skeidsregter wat die eindfluitjie blaas. Die Springbokke wat hulle eerste toerwedstryd verloor. Die Franse is baie bly. Dis die Franse wat 2-3 gedruk het. Pierre Honta wat 'n 3 gedruk het. En dan ook 'n briljante 3 wat gedruk is deur die linkervleuel David.